Landbounuus word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Nou, Corteva gewasbeskermingshoof in Suid-Afrika se naam is Christian Giesel. Goeiemôre en baie welkom. Ja, goeiemôre, Dawie. My apologie. Ja. Dat ek jou naam vroeër verkeerd gehad het. Wie en wat is Corteva AgriScience? Ja, so Corteva AgriScience is 'n redelike nuwe maatskappy, so 6 jaar in bestaan, maar as 'n mens terugkyk na die nalatenskap maatskappye, het dit eintlik al 200 jaar terug ontstaan. En dis 'n groep maatskappye wat dalk beter bekend is vir die kykers onder Pioneer, Pannar, so as 'n mens nou dink, as jy see toe ry Desember maand of Paasfees, dan sal jy gewoonlik by die mielielande verbyry en die plakate sien, so dit vorm deel van die groep van maatskappye. Maar dan het ons ook 'n gewas beskermingsafdeling wat die vorige Dow DuPont en Stoller groep van maatskappye insluit. Nou, hoe maak julle seker dat Corteva se gewas, dis 'n lang woord, gewasbeskermingsoplossings nou, dat dit tred hou en inpas by die behoeftes van die boere in die land? Korrek, ja, so ons moet altyd seker maak dat ons boere volhoubaar kan boer en dit is natuurlik belangrik as 'n ontwikkelingsmaatskappy dat ons altyd nuwe tegnologie mark toe bring. En met nuwe tegnologie fokus ons veral op nuwe basters wat regtig kan voortbly om die opbrengs te lewer wat ons produsente benodig om winsgewend te wees, maar dan ook die gewasbeskerming wat dan verseker dat die gewasse natuurlik hulle volle opbrengspotensiaal kan bereik, sodat peste en plaae nou nie die opbrengs nadelig affekteer nie. En dan het ons ook 'n biostimulant besigheid nou onlangs gekoop en dit is eintlik 'n baie interessante besigheid waar ons kyk na hoe ons die gewas se fisiologie kan verbeter en dus ook verder die opbrengs kan lig vir ons produsente. Jy sê julle stap saam met die boer op die grond, op die land. Julle loop saam met hom. So watse behoeftes is daar op die plaas en wat doen julle om seker te maak dat julle werklik aan die boer bied wat hy werklik waar nodig het op die plaas? So vir ons is dit baie belangrik om nuwe tegnologie mark toe te bring. So een van ons tegnologieë wat ons nou onlangs ontwikkel het is 'n biologiese middel. So dit is 'n bakterie wat natuurlik in die natuur voorkom. Corteva het toe hierdie mikrobe verder ontwikkel in 'n oplossing wat die boer oor sy gewas kan spuit, en wat hierdie oplossing uniek maak, is dat die bakterie 'n simbiotiese verhouding met die gewas aangaan en vir die gewas die geleentheid bied om stikstof uit die lug basies te kan ontgin en te bind en dus as 'n bymiddel kan werk om die kunsmisbehoeftes van die plant aan te vul. Net baie vinnig, ons het nie meer tyd, die tyd is eintlik verby. Corteva se Farm Fundi. Wat is dit? Ja, so met al hierdie tegnologie moet ons natuurlik dit verpak in 'n opsie wat verteerbaar is vir die produsent. En die Farm Fundi is 'n bemarkingsvoertuig sowel as 'n toep wat ons aanbied om daai inligting vir die boere te kan gee. Ja, baie interessant. Christian Giesel, Corteva se gewasbeskermingshoof in Suid-Afrika. Dankie dat jy vanoggend by ons 'n draai gemaak het. Ja, baie dankie.